Ek lees uit Spreuke 30 verse 18 tot 33. Daar is drie dinge, nee, vier, wat bo my begrip is, wat ek nie verstaan nie. Hoe 'n aasvoël in die lug bly, hoe 'n slang teen 'n rots opseil, hoe 'n skip op die diep see vaar en hoe die liefde tussen 'n man en 'n meisie werk. Die ontroue vrou het haar eie manier. Sy eet en vee haar mond af en sê, ek het niks verkeerds gedoen nie. Daar is drie, nee, vier, wat die lewe ondraaglik maak, wat onuitstaanbaar is. 'n Slaaf nadat hy koning geword het, 'n ongemanierde sot nadat hy hom vol geëet het, 'n vrou wat eers nie 'n man kon kry nie en toe tog getroud is, en 'n slavin nadat sy haar eienares se plek ingeneem het. Daar is vier goed in die wêreld wat klein is, maar buitengewone wysheid het. Mure is nie sterk nie, en tog sit hulle in die somer vir hulle kos weg. Dassies het nie veel krag nie, en tog maak hulle hulle huis teen die kraanse. Sprinkane het nie 'n koning nie, en tog trek die hele swerm in formasie. 'n Geitjie kan nie met die hand vang, en tog kry hy hom in koninklike paleise. Daar is drie, nee, vier wat stadig stap, wat 'n stadige houding het. 'n Leeu, die magtigste van al die diere, wat vir niks stuit nie. 'n Spoghaan, 'n bokram en 'n koning met sy leer by hom. As jy verwaand opgetree en jou aangestel het, of as jy slegte bedoelings het, hou op daarmee. As jy melk karring, kom daar botter. As jy iemand op die neus slaan, kom daar bloed uit. As jy mense kwaad maak, kom daar risie.